Ek herhaal, dinosourusse het nie miljoene jare gelede geleef en gesterf nie, omdat God die hele skepping in totaliteit in 6 letterlike dae geskaap het, slegs ongeveer 6000 jaar gelede. Dit beteken dat dinosourusse nie miljoene jare gelede kon bestaan het nie, omdat die aarde slegs ongeveer 6000 jaar oud is. Dinosourusse was landdiere en net soos Adam is hulle ook op dag 6 geskape. Dit beteken dat Adam die eerste mens was wat nog ooit 'n dinosaurus gesien het. Hy moes verskriklik opgewonde gewees het. Dinosourusse het nie in voëls verander of geëvolueer nie, want eerstens, dis onmoontlik. En tweedens, die vleiende kreature soos voëls is eendag vroeër as die landdiere wat dinosourusse insluit, geskape. Net soos al die ander diere in Eden, het dinosourusse ook eers plante gevreet. Kopergraverings wat terugdateer na die 1400s is in die Carlisle Kathedraal in Brittanje te sien. En dis so duidelik dat jy baie maklik dinosourusse sal kan uitken. Tesame met verskeie bekende diere, soos visse, 'n hond, 'n vark en 'n voël. Hoe teken of graveer 'n mens iets in soveel besonderhede as jy dit nooit self gesien het nie? En onthou, dinosaurusfossiele is eers in die 1800s ontdek, wat beteken dat mense geweet het hoe hulle gelyk het, omdat daardie diere op dieselfde tyd lewendig was, saam met vandag se bekende diere. Die evolusionis Mary Schweitzer en haar span het onder andere sagte weefsel, rooi bloedselle en bloedvate in dinosaurusbene ontdek. Dit het 'n reuse skok in daardie laboratorium veroorsaak en sy self het erken dat sy dit nie kon glo totdat hulle die eksperiment 17 keer herhaal het nie. Hoekom was hulle so verbaas? Wel, volgens bestaande wette van fisika en chemie kan sagte weefsel nie vir 65 miljoen jaar sag, rekbaar en behoue gebly het nie. En is ook nie net sagte weefsel nie, maar hulle het verskeie ander dinge ontdek soos proteïene en DNS. Dit is komplekse molekules wat voortdurend afbreek na eenvoudiger molekules. Die vasgestelde meetbare tempo van ontbinding van sekere proteïene is heeltemal in ooreenstemming met 'n ouderdom van ongeveer 4500 jaar sedert die vloed, maar beslis nie in ooreenstemming met 65 miljoen jaar nie.